Jamal is convincing, En dat jij allemaal hier tegenwoordig roep als getuie is dat jij vir Mieke kunt zien tot je wettige vrouw nie. Waar begin ek? De liefde van mijn hele leven. En dat jij allemaal hier tegenwoordig roep als getuie is dat jij vir Armand gelden is tot je wettige man nie. Toen jy nie gaan afstap, het ek geweet, is voorbij. De rest van my leven is beplan. Maar dankie my liefde, ek gaan jy voor. Gelderij! Ek gaan daar achter, jy weet kom my liefste, ons huwelik motto is, twee voor beter is een, want saam bereik ons meer. Prediker 4 vers 9. My liefde, Godse hand was van die begin af van ons verhouding, van ons heel eerste koffiedate by Bloos Café. Hy seën my met soveel dinge waarvan jy een is. Ek beloof om in ons huwelik altyd jou met liefde te hanteer en jou sielsgenoot te wees, deur swaar tye, deur goeie tye. Ek beloof om altyd vir jou die rots te wees in ons verhouding. Ek beloof om altyd in ons verhouding jou in ag te neem met alles wat ons doen. Ek beloof om altyd 'n caring husband te wees vir jou en vir ons kinders wat kom. Ek sal altyd vir jou koffie maak, my vrou, al drink ek nie altyd daarvan. My liefie, waar begin ek? Vandag is ons dag waar ek nagte wakker gelê het. Die mense almal is hier vir ons. Jy is 'n antwoord tot my gebed, 'n droom wat waar geword het. Die oomblik toe jy deur die deur gestap het, het ek geweet jy is gevul met goedheid en liefde. En ek het dadelik veilig gevoel by jou. Die eerste 6 ure het so 20 minute gevoel. En ek wou nie gehad het dit moet stop nie. My hart het al baie seer gekry en ek was bang om weer lief te hê, omdat ek nie geweet het hoe dit my verander het nie. Ek het nie geweet wie ek was daai tyd nie. Ek was onseker oor myself en hoe om situasies te hanteer. Ek het nie 'n oop pad voor my gehad nie. Ek het nie jou gehad nie. Ek sal altyd saam met jou op die bed lê en so lekker lag, laat ons oë begin tronk. Ek sal saam met jou die avonture van ons lewe aanpak, want ons is een. Ek wil saam met jou die seisoene van ons lewe spandeer. Ek gaan saam met jou die Here se naam dien, want hy het ons bymekaar gebring. Ek sal vir altyd jou ondersteun en lief hê en met alles wat ek doen, jou in ag neem, want jy maak my 'n beter mens. My skat, my ouers was 'n groot deel van my hede en my verlede. Ek sal altyd lief bly vir hulle, maar jy is van nou af my hede en my toekoms. Ek sal dalk nie altyd met my woorde vir jou kan sê
wat ek vir jou bedoel nie. Maar ek sal met my dade vir die rest van my lewe vir jou wys. Ek is dankbaar vir die Here dat hy die lig op my pad was en ons paai laat kruis het. Ek sien die Here in ons story. Ek sien jou as die leier en priester van ons huis, waar jy altyd Jesus sal kies en waar hy die God van ons lewe en hy sal wees. Armand, jy is die heel eerste ding wat ek aan dink in die oggend. Jy is die heel tyd in my gedagtes. Niks gaan my meer gelukkig maak om vandag jou vrou te word nie. Lewe begin vandag saam, ek en jy en God. As ons oor die lewe stres my liefie, moet nooit bekommer nie. Want alles is in God se hande. Hy het ons paaie lank vooruit beplan en dit is sy wil. Dan wil ek laastens net beloof om jou die beste vriend te wees, jou lover en jou sielsgenoot. Ek sal aanhou om die klein goed te waardeer in ons verhouding, want dit het my en jou gevolg. My lewe van vandag af begin so met jou, en ek sien uit my liefste. Ek sal jou vir altyd lief hê, met jou mooi oë, jou mooi siel, jou gorgeous smile, en die ongelooflike mens vir wie jy is. Ek is lief vir jou, my vrou. Belofte aan jou. Ek sal by jou staan en lief wees vir jou. Ek sal jou ondersteun en ophelp. Ek sal jou elke dag kies om jou lief te hê met my hele hart. Daar is geen plan B nie. Jy is dit.